Hallo almal. Al my vriende en die van my familie wat nog met my praat. Graag wens ek almal baie geseënde 2026 toe. Ek hoop dit sal baie goed gaan met julle almal. Ek het 'n groot projek hier so 80% klaar. Ek het my hele lewensgeskiedenis, 'n stukkie van my voorsate en dan my hele lewensgeskiedenis in gekleurde potloodsketse ek het gemaak. Ek het 174 aparte sketse wat ek nou moet in 'n leer kry sodat ek dit op YouTube kan plaas. Nou wonder ek. Ek het dit nog nie gedoen nie. Wie gaan nou so gaaf wees om my te help? Maar onthou, ek is nou al oud en stadig met die brein. So as jy bereid is om my te help, ek het verskriklik baie waardeer. Maar dan moet jy ook bereid wees om stadig te gaan met my. Ek leer nou maar stadig deesdae. So as daar iemand is wat so goedhartig sal wees. Ek stel weer die probleem. Ek het 174 foto's wat ek, hulle lê almal by mekaar, maar hulle lê op my foto's, hulle lê nêrens anders nie. Daar's 'n album op my foto's. Maar nou moet ek hulle kry dat ek hulle op YouTube kan plaas in die regte volgorde. Wie kan my help?